Hoorie? As Francis die trots geboorde chubby kan my 'n versekering. Ek is gely van voor en agter. Ek kom ons pad toe. Op die witlyn, aan die koepe, jou ganspens. Hoorie? Ek wil gewoon regstelling hier maak. Ek het die tong uit my oë uitgehaal. Van ek het nou net pas opgestaan om hierdie ding pad toe te bring. So ja, my gesig is skoon, maar net een tong aan, maar dit gaan nie nou oor my tong aan my oë. Yes. Hoorie? Ek wil 'n bietjie die woorzoentjies, hierdie jong skroewe 'n bietjie pad se kant toe bring op die witlyn. Ah, yes, hoorie? Ek krijg hom nou van my dorp af, van Victoria West. Yes, is mos Adenko boeties. Adenko. En wat is die aan? CSV boeties. Yes. Ek wil 'n bietjie die jong skroewe pad se kant bring. Vir my suster. Ek verstaan nie deesdae vir julle nie. Ek kan julle nie verstaan nie. Vir julle, ek verlang sommer my dae en ek dink so terug na my dae toe. Ek het nooit laat die boetie net drank gekoop het nie. Nee, nee, nee. Ek het gesê, boetie, kom pad se kant toe en kom witlyn toe. Ah, my suster, hoorie. Julle moet ophou met die ding wat julle net, boetie, buy me a six-pack. Ah, boetie, buy me a visparcel. Fisiek, stuk, skud af my stof. Jy is met visparcels en six-packs te doen. Ja, wanneer sê ek, boetie, buy me a stoef? Ah, boetie, buy me shoes. Jy loop hier met Annemarie se skoene, se pumps. Loop jy na die boetie toe heen en weer. Ah, sê boetie, go to Ackermans hier in Victoria West. Buy me shoes there. Go to pub, buy me clothing. Julle hou op met six packs en Russian parcels. Ah, julle laat die boetie bietjie pad toe kom. Boetie, buy me a bed. Boetie, buy me something natural. Weet jy, ek verstaan nie. Jy laat die boetie elke naweek six packs visparcel jou pes. Jy as die boetie hier vandag weggaan, dat jy het niks memorizing of the boetie nie. Because it was all about the six pack, all about the visparcel. Nee, julle sal moet pad se kant toe kom en bly in julle se baan. Boetie, buy me a six pack. Ja, jou bek staan al six pack. Jou pes. Boetie, buy me natural things. Boetie, buy me a hangetjie, a necklace. Ja, boetie, buy me toothpaste for my teeth. Ja, praat regtig goed. Ja, praat reg. Boetie, buy me meat for Sunday. Boetie, come to my house and see die gaan niks aan by the house. Buy me groceries. Ja, van die boetie you safe toe. Van die boetie spaar toe. Ja, weet julle, ek verstaan nie vandag se worshondjies nie. Ek verstaan nie die jongskroewe nie. Ah, julle bly boetie witlyn toe kom. Laat die boetie pad toe kom. Boetie, buy me a koppie bekers. Boetie, buy me a set of the board by Usave. Jy bly six pack. Boetie, buy me a fish parcel. Jy vat, laat die boetie jou Karhoeks toe vat. Boetie, vat my bietjie Karhoeks toe. I want to sit there with 'n lekker rooi wyntjie in my hand en lekker spyskaart. Ja, mense, julle bly boetie, go to the visparcel winkel. Nee, julle mense, julle sal moet pad toe kom. En weet julle, die video is spesiaal vir Victoria West se jongskroewe. En ek hoop julle kry hierdie video. Ek hoop julle kry die video. Ek kyk vir my op en julle wat net in die boetie hang en is net die visparcel in die linkerhand en is net die six pack in the right hand. No! Boetie, come and go to Usave. I want that oond, that stove with the oen in, the oond stove. Ja, weet julle, ek kyk vir my op, ek het nie daai jare so gesnakkie. Ja, as jy van die boetie afkom, jy's moeg geploeg. Jou CV joints is klaar. Wie is hy boetie hier vanaf gaan uit Victoria West uit? Ja, dat jou tyres is pap as hy boetie vanaf gaan. Jy het niks van hy boetie nie. Boetie, buy me a boom, buy me a besem to feed the house eat. Julle praat regtig goed. Hou op met die parcel. Die vis parcel and the six pack. Ja, my bors raak sommer warm as ek Boetie, buy me a fish parcel. Ja, die lyk al soos 'n vis parcel. Die boetie sit nou net hy budgetjie uit van jou, the six pack and the fish parcel budget. As hy in soos gin of vier Black Labels Belinda Lous, ja, sy boetie se bek, jy neem nie jong skroewe pad se kant toe. Kom Witlyn toe, man. En hy thank.